Goeiemôre. Dis Vrydag. Ons het dit gemaak. In die Bybelse tyd, veral daar in die Nuwe Testament en die Evangelies, lees ons baie kere hoe die volgelinge en disippels van Jesus maar verdrukking en vervolging beleef het. Die wêreld was nie hulle goedgunstig nie. Die wêreld was nie gereed vir dit wat gebeur het en die veranderinge wat plaasvind en Jesus wat gekom het in die wêreld oorwin het nie. Maar Jesus het gereeld vir sy disippels gesê dat hulle moenie bekommerd wees nie, dat hy vir hulle sal sorg en dat hy daar is vir hulle. En so kom Jesus weer in Johannes 16:33 en praat hy met sy disippels. Sy disippels wat deur moeilike tye gaan en vervolg word en wat swaar kry. Hy sê, hoor mooi. Hy sê, dit het ek vir julle gesê dat julle in my vrede kan hê. In hierdie wêreld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed. Ek het die wêreld oorwin. Nou kom ons lees dit stadig. Jesus sê, ek het dit vir julle gesê dat julle vrede kan hê. Wat is vrede? Dis iets wat net Jesus alleen kan gee. Te midde van jou storm en te midde van dit wat in jou lewe aan die gang is, sê die Here Jesus vanmôre vir iemand, kan jy rustig raak, kan jy vrede hê, want ek is met jou. Hy sê in hierdie ou wêreld. Nou, ek weet ons almal bly in dieselfde land en dieselfde wêreld, maar daar waar jy vanmôre gaan werk en daar by die skool en daar waar jy gaan besigheid doen, dit is tog jou wêreld vandag. En dan sê Jesus, in hierdie ou wêreldjie van jou, gaan jy verdrukking hê. Jy gaan moeilike tye ervaar. Jy gaan tye ervaar wat jy in die rug gesteek voel en moedeloos voel en voel asof almal teen jou is en asof niks uitwerk nie en asof jy swaar kry. Maar dan sê hy, hoor gou mooi, hou goeie moed. Met ander woorde, hou net vas, druk net deur. Kyk boontoe en nie ondertoe nie. Ja, hoekom? Want ek, dis Jesus self in die woord, het hierdie wêreld reeds oorwin. En as Jesus die wêreld oorwin het, is daar niks en niemand wat in my en jou se pad kan staan nie. Ek wil jy moet vanmôre so 'n bietjie hoop skep. Miskien is jy moeg, moedeloos en wil jy eintlik net die kombers oor jou kop trek en vandag in die bed bly. Maar jy het nie krag vir die uitdagings nie. Jy het nie krag vir dit wat op jou wag nie. Maar ek het gekom met 'n goeie boodskap. Jou wêreld, Here Jesus het dit klaar oorwin. Wil jy nie vanmôre opstaan en sê, "Sjoe, ek weet nie hoe ek dit gaan doen nie. Maar met my God spring ek oor 'n muur en met my God loop ek 'n bende storm. Omdat hy lewe, sien ek kans vir vandag. Want Jesus, U het die wêreld oorwin." Here, baie dankie dat ek vanmôre meer as 'n oorwinnaar is, omdat Jesus Christus my liefhet en aan my kant is. Here, dankie dat U hierdie ou wêreld oorwin het en dat U my vrede gee en dat ek vandag self meer as 'n oorwinnaar is. Here, dis die begin van die naweek. Here, help ons. Gee ons krag om te doen wat ons moet doen. Hou ons trou totdat U ons kom haal. Amen.